Goeiemôre en hartlik welkom by ons begeleide gebed vir oggend. Vandag het ek en jy 'n geleentheid om bewus te word van die teenwoordigheid van die Here. Jy hoef niks te bewys nie, jy hoef nie jouself te bewys nie, jy hoef nie eers iets reg te kry nie voordat God jou liefhet nie. Kom net soos jy is en ontvang weer die waarheid dat jou identiteit begin by God se liefde, nie by jou nie. Matteus 3 vers 16 en 17 sê dat nadat Jesus gedoop is, het hy dadelik uit die water opgekom. Met eens het die hemel vir hom oopgegaan en hy het die Gees van God soos 'n duif sien neerdal en op hom kom. Daar kom toe 'n stem uit die hemel wat sê: "Dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug." Hierdie oomblik is regtig merkwaardig. Jesus het nog nie water in wyn verander nie. Hy het nog nie siekes genees nie. Hy het nog nie 'n preek gepreek op die berg nie. En tog sê sy Vader reeds hierdie woorde oor hom: "Hierdie is my geliefde seun. Ek verheug my in hom." Dit wys vir my en jou iets dieps rondom die hart van God. Aanvaarding by die Here kom voor prestasie. Liefde kom voor vrug en resultate. So die volgorde van God se genade is nie werk, bewys jouself en dan aanvaar ek jou nie. Die volgorde van God se genade is aanvaarding, onderhouding, betekenis en dan eers vrug. God ontvang ons eers as sy kinders. Daarna dra die Heilige Gees ons. Hy onderhou ons. Hy vorm ons lewe met betekenis en uiteindelik groei ons om vrug te kan dra. Ons gehoorsaamheid koop nooit die Vader se liefde nie. Dit groei uit 'n sekerheid van sy liefde. Dis hoekom ons gehoorsaam is. Nou ek wil hê jy moet deelneem hieraan vanoggend. Wil jy nie net stil word? Miskien kan jy jou hande, jou palms net oopdraai na boontoe wat in die postuur net sit van om te ontvang. En terwyl jy net na my luister, kan jy dit saggies herhaal in jou binneste. Here, dankie dat ek geliefd is deur U. Here, dankie dat ek nie myself hoef te bewys in hierdie oomblik nie. Laat hierdie waarheid insak binne in jou diepste wese, in jou gees, in jou siel, in jou verstand in. Dan herhaal jy hierdie gebed weer agter my. Ek behoort aan Jesus. Die Vader verheug hom oor my in Christus. Heilige Gees, leef U lewe deur my. Ek wil jou nou ook nooi, dis 'n geleentheid om vir iemand anders te bid vandag. Iemand wat by jou opkom in jou gedagtes. Iemand wat dink dat hulle eers goed genoeg moet wees voordat die Here hulle sal aanvaar. En ek wil hê, kom ons bid vir hierdie persoon by die naam vanoggend. Here, kom breek hierdie las van prestasie af. Here, laat hulle U stem hoor wat sê, jy is my geliefde kind, in wie ek 'n welbehaat, oor wie ek myself verheug. Here, mag hierdie identiteit van U liefde vandag, Here, rus binne in hulle, sodat hulle lewe natuurlik sal vrug dra, Here, vanuit hierdie wete uit, dat U ons liefhet, dat ons geliefd is. Vader, dankie dat ons identiteit nie begin by wat ons doen nie, maar by wie U is. Dankie dat ek deur Christus Jesus geliefde kind kan wees wat aanvaar word. Heilige Gees, herinner ons elke dag aan hierdie waarheid. Dra my, Here, wanneer ek swak is. Geef vir my betekenis in my lewe, Here. Here, en help my om vrug te dra. Here, ek wil kom bid vir elkeen van ons vandag, Here, dat hierdie wete van U liefde 'n anker sal wees in ons lewens. In Jesus naam. Amen.